Wat een goeie morgen, lieve gemeente, allemaal wat ingeskakel is. Ons nooi om samen met ons so een of twee liedjes te singen, die naam van Here groot te maak, en daarna gaan ons vir u die woord bedien. So kom, sing lekker saam, sondag waar u is, baie dankie. Rian en Bikkie van Sel. So een hele klompie
wat ons regtig net voor kan bid. Ons vra die voorbidding, ons het 'n gebedsgroepie en is baie welkom om dit te kom join, soos die Engelsman sê, en dan saam te bid. Ek dink regtig dis 'n tyd wat ons as gemeente saam sal bid. Nou hier vind ons skriflesing vanmôre daar in 2 Timoteus hoofstuk 4. Ons gaan net die 6de en die 7de vers met u lees. Nou net so 'n bietjie agtergrond. Paulus is so hier in sy laaste so 63. En hy sê die tyd van sy heengaan is naby. So hy sê dis tyd baie naby vir hom te sterf. Weet Paulus sal natuurlik die marteldood gesterf het. Timoteus is so 33, nou blykbaar in daai tyd op 33 het hulle van jou gepraat as jonk. So, maar nou weet ek nie vandag so mooi as die 33 as die jonk is nie, maar die ou dominee skryf nou vir die jong dominee. En hy moedig hierdie jong dominee aan wat so 'n bietjie deur 'n dip gegaan het en homself vir die Here geskaam het. Nou skryf Paulus vir hom wat die tyd van my heengaan is naby. Met ander woorde, dis 'n mooi euforisme om te sê ek gaan dood gaan. En nou sê hy, en hierdie is vir my mooi, ek het die goeie stryd gestry. Ek het die wedloop klaar gemaak, volëindig. Ek het die geloof behou. En verder is vir my weggeneem die kroon van geregtigheid wat die Here, die regverdige regter, my in daardie dag sal gee, maar nie alleen aan my nie, maar ook aan elkeen wat sy verskyning liefgehad het. Broer en suster, ek wil vanmôre so 'n bietjie met u praat. Die tema van my boodskap is eenvoudig: is jy 'n traveller of is jy 'n settler? Nou kan ek, weet ek nie hoe mooi mense dit in Afrikaans sou sê. Maar jy weet, 'n traveller is 'n reisiger. Hy is iemand wat op pad is. 'n Settler is 'n ou wat 'n ding gaan bou en dis waar hy gaan bly. Nou baie keer in ons lewens as kinders van die Here, dan dink ons hierdie wêreld is ons huis, ons permanente blyplek. Terwyl die Bybel baie duidelik is dat ek en julle vanmôre reisigers is op pad is na die ewigheid. Inteendeel, elke mens is vanmôre reisiger op pad na die ewigheid. Dit is vir ons so belangrik vanmôre om te verstaan dat terwyl ons op pad is na die ewigheid, dat ons as reisigers moet seker maak, luister gemooi, dat jy weet waar gaan jou blyplek wees aan die ander kant. Paulus skryf ons daar in 2 Korintiërs 5:1, as ek by my lyf uitwoon, as hierdie aardse tentbinding afgebreek word, hoor nou mooi, het ek 'n woning by God in die hemel. Amen. Prys die Here. En broer en suster, ons moet daarom seker maak dat ons moet weet, ek sê altyd vir mense dat daardie plekkie van jou geboek is. Ek lag altyd as ek met die jong mense praat, dan praat ek van vandag as jy mos nou vakansie gaan hou, né, dan boek jy mos jou blyplek, hulle noem dit bookings.com. Nou sê ek, nou jou ewige blyplek, dan doen jy nie by bookings.com nie, jy doen dit by jesus.com. Maak jy seker dat jy seker is jou blyplek. Ek wil vanmôre net 5 gedagtes kort met u deel oor hierdie reis op pad na die ewigheid. Hierdie reis op pad na die ewigheid is nie 100 meter 'n naloop nie, dis 'n maraton. Hierdie reis na die ewigheid is nie iets wat ons vinnig doen nie. Dit is 'n reis wat ons soos 'n maraton saam met die Here hardloop. En ek wil vanmôre net 5 gedagtes met u deel oor hierdie reis. Die eerste plek lees ons daar in Matteus 21 vers 18 tot 22, daardie baie bekende gedeelte van, u sal onthou, daarvan wat ons nou lees waar Jesus oor met betrekking tot Petrus, en dalk moet ek dit dalk net vinnig vir u lees. Wat ek dit nou nie probeer uit my kop uit vertel en nou vertel ek dit vir julle verkeerd. Jy weet, die Here vertel vir Petrus hoe hy gaan sterf en hom gaan verheerlik. Nou ons weet dat tradisie sê vir ons Petrus is onderste bo gekruisig. Nou kom Petrus en hy sê natuurlik vir die Here, Here, maar nou in vers 19, en dit het hy gesê om aan te dui hoe danige dood hy God sou verheer. Dit is nou vir Petrus. En toe hy dit gespreek het, sê hy vir hom, volg my. En Petrus het hom omgedraai en die disipel sien vol wat vir Jesus lief gehad het.
Die een wat by die maaltijd aan die boors van Jesus geval het en gesê, Here, wie gaan die verraai? En Petrus hom sien vra hy en vir Jesus, Here, maar wat van hom? Jy weet, dit is so typical. Maar wat van hom? En nou sê Jesus hierdie prachtige woorde, wat gaan dit jou aan? As ek wil hê dat hy moet bly tot ek kom, volg jy vir my. En broers en susters, hierdie ding is vanmorgen belangrik. Hierdie reis van my en jou saam met Jesus is een baie unieke reis vir elke kind van God. Dit is belangrik dat ons moet verstaan, my reis is nie jou reis. Maar dit beteken nie ons reis alleen nie. Ja, ons wandel in besonder in hierdie tyd het ons mekaar nodig as kinders van die Here waar ons saam met mekaar reis deur hierdie moeilike tyd van COVID. Maar toch is daar vanmorgen ook, en ek wil het so noem, toch is daar ook daar die uniekheid van jou reis. Terwyl ek siek was, die een aand nou, ek en Karen is nou van bed en tafel geskyn, sy slaap in die een kamer en ek in die ander kamer met die COVID, daai nacht leek ek in borstel, maar weet jy wat, is ek en die Here alleen. En daar die nacht bid ek en ek praat met die Here en ek bid en ek vertel hom van my goeders en ek, weet, dit is ek en die Here. Julle amen, het julle dit al beleef? Jy en die Here, en is net julle toe alleen. Amen. Is dit, en weet julle wat? Soms het hierdie reis, ons dank die Here dat ons saam met mense kan loop, maar dikwels is hierdie reis saam met die Here, jy en die Here alleen. Die tweede wat belangrik is van hierdie reis saam met die Here is dat hierdie reis saam met die Here vind plaas in tyd. Want weet, broer en sister, ek en julle is vanmorgen mense wat op hierdie aarde lewe binnenkant tyd. Nou ons allemaal weet, het vat so 365 dae vir ons om een wenteling om die som te maak, ons noem dit een jaar, en dan vat het so 24 uur om een wenteling vir ons om ons eie as. Ons vat so 24 uur aan draaien van rondom ons eie as. So ons het ons lewe in die wereld in tyd gaan indeel. Maar hoor nou mooi vanmorgen, ons deel dit nie net in tyd in die sin van ons wenteling om die son en ons wenteling om ons eie as nie, maar die tyd, ons deel dit ook in gister, vandag en in môre. En broer en suster, in hierdie reis saam met die Here, wat is ons vanmorgen weet, is daar een gister. En wat die Here sê met betrekking tot gister, hy sê, een ding sê Paulus wat ek doen, ek maak my los van die dinge van gister, en ek strek my uit na dit wat voor lê. Jy weet, in ons reis met die Here, is daar baie lesse wat ons in die verlede leer. In ons reis met die Here is daar baie foute wat ons gemaak het. Maar ons kan nie in gister bly nie. Jy kan nie vasgevang word in dit wat gister gebeur het, wat dan maak het dat jy nie na môre kan gaan nie. In die tweede plek is daar vandag. Matteus 6 vers 34, hoe mooi sê dit vir ons, kwel julle nie oor môre nie. Hy sê, want môre sal oor sy eie dinge hom kwel. Hy sê, elke dag het genoeg van sy eie kwaad, nou ek gebruik het genoeg van sy eie moeilikheid. Elke dag het genoeg van sy eie moeilikheid, daarom sê, kan jy nog oor môre worry nie, want as jy oor môre worry en vandag is dit double trouble. Daarom, net vandag, daarom sê hy vir ons, daar is ook een vandag waar in ons lewe. En broer en sister, ek glo vir allemaal wat jy wat vanmorgen challenge en vanmorgen deur stryd gaan, jy wat vanmorgen deur die COVID gaan, is een stryd in homself genoeg vir een dag op 'n slag. O, Kathy Viljoen het ons daar mooi liedjie gesing, onthou julle, one day at a time, sweet Jesus. Just teach me today, to take one day, een dag op 'n slag. Maar natuurlik, broer en sister, in tyd is daar ons ook 'n môre. En een van die mooiste tekstversies in die Bybel vir my, persoonlik, is Jakobus 4 vers 13 en 14. Jakobus kom en hy sê vir hulle, julle wat sê, môre gaan ons daar en ons gaan vir 'n jaar daar bly. Hy sê, julle wat nie eens weet wat môre of môre kom nie. Broer en suster, as daar een ding is wat môre betref, is môre is vir ons onbekend. En daarom sê hy vir ons, daarom moet julle sê wat, onthou julle, as die Here wil, dan sal ons.
weet toe Jesus in Getsemane is, onthou julle wat bid hy daar, Vader, nogtans nie my wil nie, maar U wil geskied. So broer en sister, ons moet leer om die Here te vertrou vir sy wil, vir ons leven, vir alles wat wanneer by môre kom. Want môre is onbekende. Ons ken nie, ons weet nie wat môre gaan gebeur nie. Maar in die derde plek van môre, in hierdie reis op pad na die ewigheid, soos het sê, die reis is een unieke reis, alhoewel ons nog een ander reis, het is een unieke reis, jy en die Here. Toe het ons gesê, dit is een reis in tyd. Maar in die derde plek van môre, dit is een reis in een werkelijke wereld. In een real world. Ek is so rukkie terug gepraat oor die spanning tussen twee werklikhede. Aan die een kant die werklikheid van een gebroken wereld, hoor nou mooi, en aan die ander kant die werklikheid van God in my leven, en die Heer Jesus en die Heilige Gees wat in my woon. En broer, luister nou vanmôre asseblief. Die werklikheid van een gebroken wereld, die Jesus nie kom wegvat nie. Amen. Hy het nie. Ek ben, ons word siek, ons gaan dood, ons het moeilikheid, ons baie keer ouens beklei, huweliks moeilikheid, en ek kan nou nie van al die moeilikheid vertel wat mense het nie, amen. Maar ons het moeilikheid nie so. En weet jy wat, Jesus het nie gekom en alles kom oplos nie. Luister mooi, ek het nie geskryf. Jesus het die duivel oorwin, maar het hom nie weggevat nie, want hy loop nog soos 'n brullende leeu rond, om te kyk wie hy kan verslind. Jesus het die sonde aan die kruis voor betaal, maar Jesus het nie die sonde uit ons kon uithaal die dag toe ons lewe vir hom gee. Ek bedoel, broer en sister, die Bybel praat nog van die sonde wat in ons woon. Hy praat nog van ons sondigheid. Ja, ons is nie meer sondaars nie, maar ons is nog sondig. En daar die begeertes wat ons sondigheid in ons het. Ek sê altyd vir mense, as jy dink jy het gearriveer, jy het nie meer sonde nie, geef my 5 minuut en dan wys ek jou hoe kwaad maak ek jou. So, dit is nog daar. En dan skryf ek ook hierso, maar Jesus het ook, luister nou mooi, Jesus het die dood oorwin, maar het nie die dood weggevat nie. Ons gaan nog dood. Maar weet julle wat, hy die dood oorwin, en daarom sê hy vir ons daar, wat is die mooie vers, 1 Korintiërs 15 vers 53, tot 55, wat sê, Jesus het die dood oorwin. Dood, waar is jou angel? Doderheid, waar is jou oorwinning? Hy sê vir ons, ek dank God deur wie ons die oorwinning verkry. Amen. Jesus het die dood oorwin. So in ons reis saam met die Here kan ons nou weet, in 'n werklike wêreld moet ons weet vanmôre, ja, ons gaan stryd hê, ons gaan probleme hê, maar ek wil gou vir u hierdie pragtige gedeelte lees daar in Romeine hoofstuk 8, daar vanaf vers 35. En hoor hoe mooi stel Paulus dit daar vir ons, Romeine 8, daar vanaf vers 35. Ek wil sommer daar kom, hy sê, wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benauwdheid of vervolging, honger, naaktheid, gevaar of swaar. Soos geskrywe is, om u onwil word ons die hele dag gedood, ons is gerekende slagskape. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat ons lief gehad het. Want ek is verseker dat geen dood, lewe, engele, owerhede, magte, teenswoordig of toekomstige dinge, hoor nou my honger, of dieptes, of enige ding skepsel, ons sal skei van die liefde van God, wat daar vir ons waar is, in Jesus Christus. So ten spuite van een gebroke wereld, van spuite van ons, somtijds, wanneer ons in een krisis kom, ten spuite van die dinge somtijds in ons leven gebeur, en ons sê, Here, dis te veel vir my, niks sal ons skei van sy liefde, want in al hierdie dinge is ons wat, meer as oorwinnaars, die hom wat ons lief gehad het. Vinnig, die vierde ene, op hierdie reis saam met die Here, is dit in 'n werklike wêreld, met werklike moeilikheid, amen, dis werklike moeilikheid, jy weet, dit is nie verbeelding nie, maar in die vierde plek, in hierdie reis, moet ons altyd die Here eerste stel.
Een van die mooiste teksten in die Bijbel van mij. Je kan ook zeggen, ik zie al die versen in die Bijbel is voor mij mooi. Maar hoor nou mooi, daar die versie daar in Matteüs 6 vers 33. Maar soek eerst die wil van God en die koningsheerskappy van die Here. En dit wat vir hom reg is en al hierdie dinge sal vir jou bygegee word. Maar soek eerst die wil van die Here. Eerst wat die wil van die Here en sy wat? Sy koningsheerskappy to rule in our lives. En alles wat vir hom reg is en dan sê, dan gaan ek die ander goed vir julle bygegee. Wat doen ons? Ons soek die ander goed en dan sal ons die Here soek. Die Here sê nee, hy moet nummer 1 wees in ons leven en die ander goed moet nummer 2 wees. Dit ons ruil baie keer om. Ons maak die ander goeders. En ons kan gelees in Matteüs 6 wat die ander goeders is. Kos en kleren en geld en al die goeders wat ons nodig het om te leef. Broers en susters, die Here sê as ons sy wil en sy koningsheerskappy eerste stel wat vir hom reg is, gaan hy die ander goeders wat doen vir ons? Bygee. So in jou reis op, in jou reis, hierdie reis, jou journey op pad na jou ewige huis, maak die Here wat? Nommer wat? Amen, amal, nommer 1. Maak om nommer 1. Jy sien, ons het dikwijls die binnenkant in ons, een strijd tussen competerende behoeftes. Weet julle wat vind ek baie keer in my leven? En dis vir my een struggle. Allemaal van ons vanmorgen, jy wat na my luister en jy wat saam met my is vanmorgen, luister gauw. Ons allemaal in die lewe soek na een lewe wat werk. Een lewe waar ons nie moeilikheid het nie, een lewe waar ons kan genoeg geld verdien, een lewe waar ons nie sukkel nie, een lewe waar ons nie moet worry oor hoe betaal ons die volgende rekening nie, een lewe waar ons niemand siek word nie. Ek soek na een makkelike lewe. Een lewe wat werk. En weet julle wat, ons wil die Here gebruik, hy moet een fixer wees, hy moet sorg dat hy alles vir ons fix, zodat die lewe net smooth gaat. Luister gaan vanmorgen, God is nie ons fixer nie. Hy het nie gekom om die lewe vir ons te fix nie. Die Here het gekom om my en jou lewe te verander. En daarom is het belangrijk, hy wil hê die begeerte in ons harte om hom bo alles te dien. In moeilike en donker en swaar tye, bo alles te dien, moet die sterkste begeerte in ons wees. Broer en sister, luister van mooi, toe ek so siek is met hierdie COVID, op die slechtste siek is, nou bid ek, nou bid jy dat jy sal lewe. Ek weet nie hoe julle is nie, maar ek bid, want ons het maar so een lewingsdrang in ons. En die vraag kom by my op, maar nou, hoekom bid jy, hoekom wil jy lewe? Vir jouself? Natuurlijk, en natuurlijk vir die mense wat my lief het. En die Here sê, maar wat van om die heel eerste vir my te leef? En weet jy, terwijl ek daar lees, sê ek vir die Here, wat ek heel eerste vir u sal leef. Dat die lewe wat u vir my gee, ek voluit vir u sal leef, in my journey vir die Here, ek is 'n unieke vingerafdruk, en mag my unieke vingerafdruk in wie ek is, in hierdie wereld mense, hoor nou mooi, mense se lewens aanraak. Jy is 'n unieke vingerafdruk. Raak mense se lewe aan deur jou unieke vingerafdruk, jou uniekheid. Halleluja. Dis nie kosbaar. Weet julle wat wat ek so raak gelees het? Weet julle toe Paulus ek dink is Filippense 1:21 sê Paulus, vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Hy sê na dieselfde volgende vers, hy sê vir my, want om heen te gaan en by die Here te wees, is die beste van alles. Dus ek sê vir die Here, ek wil nie nou gaan nie, ek wil nog een rukkie hier bly. Paulus sê, nee, ek wil nou gaan, ek wil by die Here gaan wees. Op een stadium kom hulle daar en hulle sê van my, kan ek nie onthou of hulle die profeet kom en wys hoe hy gebind gaan na Jerusalem, of Jerusalem of Rome, toe ek kan nou nie onthou wat die eer het is nie. En nou sê hy vir hulle, man, ek is nie net bereid om gebind na Jerusalem toe te gaan of Rome nie, ek is selfs bereid om vir die Here te sterf. Is dit nie oorgawe nie? Is dit nie, ek sal julle met my saamstem, dis wanneer Jesus nommer 1 is.
dit die ander ouens vertel jou nog alles wat hulle nog hier op die aarde wil doen en by wie hulle nog allemaal wil by wees. Paulus sê nee, want ek wil by die Here wees. Maar die laaste vanmôre in hierdie reis wat ons saam met die Here het, en u gaan nou saam met my stem, in ons reis met die Here is daar soms komplikasies. Probleme. En ek het so vinnig net drie voorbeelde en dan gaan ons klaar maak. Die heel eerste voorbeeld vind ek daar in die boek van Rut. In Rut hoofstuk 1 vers 1 tot 22. Jy almal onthou die verhaal van Rut en Naomi. Daar was hongersnood in Israel gewees en hulle trek na Moab. Rut, haar man en haar twee kinders. En daar in Moab sterf haar man en haar twee kinders en sy al wat sy oor het is haar twee skoondogters. Nou besluit sy dat sy sal teruggaan na haar eie mense toe. En nou sê sy vir haar twee skoondogters, bly asseblief hier onder julle mense. Maar nou kom Rut en Rut sê vir haar, waar jy gaan sal ek gaan. Jou God is my God, waar jy vertoef, want daar julle daai deel, waar jy vertoef sal ek vertoef. En uiteindelik, daar gaat haar skoondogter saam met haar. Nou kom sy daar in die oesseisoen. Dis die tyd van die Pinkster, dit was die oesseisoen, kom sy daar in Israel terug. Die Here het besoek, daar is weer een oes. En toe hulle nou haar sien, toe sê allemaal, maar daar is Naomi, nou sê sy, maar vir hulle, moet my nie Naomi noem nie, maar noem my, onthou julle wat het sy gesê, wat? Noem my Mara, want sy sê die Here het my bitter ding aangedoen. Wat het sy sê? Vol het ek weggetrek, leeg het ek teruggekeer, maar sy vergeet. Sy het nie leeg teruggekom nie, sy het een skoondogter gehad wat saam met haar terugkom. En as jy weer daai boek gaan lees, dan sien jy hoe die Here hierdie vrou se lewe toch verander het en hoe hy uiteindelik haar weer daar in die einde van die boek, 'n ouma met die kleinkind op haar skoot oop het. Die oupa groetjie van Dawid. Broer en suster, die Here verander hierdie vrou se lewe. Wat wil ek nou sê? Partykeer loop die lewe baie skeef. Amen. Dit werk nie uit soos wat jy gedink het nie. Broer en suster, in my lewe is daar al baie dinge wat ek glad nie uitgewerk het soos wat ek gedink het dit gaan nie. Larry Crabb, daai Christensielkundige, gepraat van shattered dreams. Jou drome is in skerwe. Maar weet jy wat sê hy? Die Here gee vir jou nuwe drome. Die Here gee vir jou een nuwe droom. So ja, in ons reis met die Here het jy al agtergekom, dinge werk nie altyd uit soos wat ons gehoop het nie. Maar hoor vandag, die Here is die een wat ten spyte daarvan jou situasie kan verander en vir jou, hoor nou mooi, en vir jou een nuwe droom kan gee. Halleluja. Een nuwe droom. Maar vinnig in die tweede plek. 1 Korintiërs 13 vers 11 tot 13 skryf Paulus, ons kyk nou deur 'n spieël in 'n raaisel, maar eendag sê hy van aangesig tot aangesig. Hy sê ons ken nou ten dele, maar eendag sal ons alles ken. Broer en suster, daar's baie dinge wat ons nie in hierdie lewe gaan verstaan nie. Weet jy dit? En die Here gaan u ook nie in hierdie lewe die antwoord gee nie. Jy gaan moet wag tot jy eendag daar by hom is en dan gaan hy jou antwoord. Hy sê ons kyk deur 'n spieël, die Griekse woordjie enigma. Wat is 'n enigma? Iets wat jy nie verstaan nie. Jy al dinge in die lewe as op hierdie reis saam met die Here nie verstaan nie. Ek dink ons almal het. Maar hoor nou mooi. Die Here sê hy gaan dit nie vir jou sê nie. Jy moet in geloof met hom kan leef. En die laaste vanmôre, luister gou. Kosbaar. Ons moet in hierdie, wanneer die komplikasies in hierdie reis saam met die Here kom, moet ons waak vir die gevaar om van die Here afvallig te word. Demas 2 Timoteus 4 vers 10 het die teensporige wêreld lief gekry. En in die tweede plek moet ons waak om vir die Here kwaad te word. Onthou julle vir Jona? Die Here stuur vir Jona Ninive toe en hy besluit nee wat. Die Here stuur hom, hy gaan nie Ninive toe nie. Hy vlug Tarsis. Die Here gaan haal hom en hy iemand het eendag gesê,
Hy het 'n baie kort rit gehad in 'n groot vis. En uiteindelik is hy daar in Ninive en hy preek vir hulle en hierdie klomp heidene kom tot bekering en hy is baie kwaad vir die Here daaroor. Nou sit hy daar onder 'n boom en hy kla en hy mou. Nou vra die Here vir hom, "Het jy rede om kwaad te wees?" Dan sê hy, "Ja, tot die dood toe." Broer, suster, baie keer het ons verragtig nie rede om vir die Here kwaad te wees. Ek meen inteendeel, hoe kan ons nou vir die Here kwaad wees? Maar tog, die Here kom nie en verwyd hom omdat hy kwaad is. Die Here leer hom soos 'n vader 'n kind leer. Dis my kosbaar. Ek weet baie keer sien mense, "Woe, jy moet nie vir die Here kwaad wees nie. Die Here gaan jou straf." Nee, hy is 'n vader wat ons leer. En wat vir my kosbaar is, hoe die Here vir Jona kom leer. Onthou jy, hy gee vir hom toe ons daai wonderboom, né? Onthou jy? En toe kom hy, as ek nou reg onthou, kom 'n wurm of iets in 'n steekie boom, die boom gaan dood en hou hulle nog kwaader, want nou steek die son om uit die koelte nie. Nou vra die Here van Jona, "Het jy enigiets aan hierdie boom gedoen?" Hy sê, "Nee, niks nie." Hy sê, "Net so het jy niks gedoen aan hierdie mense nie. Hierdie mense, ek het hulle gemaak. En ek is die Here wat nie net hulle wil red nie, maar selfs die diere wat daar in Ninive was." Broer en suster, ons moet waak en ons wandel met die Here, dat ons kan so maklik, as ons baie keer voel ons verstaan God nie, of goed gebeur in ons lewe wat skeefloop, luister nou mooi, dan word ons kwaad vir die Here, of ons raak afvallig van die Here. Of soms loop dinge so skeef in ons lewe, en ons is soos Naomi, ons is verbitterd. Of soms is daar dinge in ons lewe wat ons nie verstaan nie. En dan nek ons by die Here. En dan sê die Here vir my, "My genade is vir jou genoeg. Ek sê jou leer om my genade te leef." Kom ons sluit af. Ek en julle is vanmôre wat travellers, né? Nie settlers nie. Travellers op pad na die ewigheid. Na ons ewige huis. En wat is belangrik? Hierdie reis is uniek. Al reis ons saam met ander, is dit 'n unieke reis. Ons reis saam met die Here in tyd. Gister, vandag en môre. In die derde plek, hierdie reis is in 'n wat? In 'n werklike wêreld. Almal van julle, hierdie is 'n werklike wêreld. En dis op hierdie stadium is dit nie maklik nie. Ons dink aan almal wat siek is. Maar ons reis ook, in hierdie reis is dit belangrik dat die Here in ons lewe wat nommer 1 sal wees. Dat ons die eerste goed eerste sal maak. Iemand het eendag gesê, wanneer jy die tweede goed eerste maak, dan werk niks in jou lewe nie. En laaste plek het ons vanmôre gesê, partykeer in hierdie reis saam met die Here, dan loop dinge nie lekker nie. Dan kom komplikasies. Want dan is dit belangrik dat ons in die komplikasies nie, wanneer goed skeef loop, dat ons die Here sal vertrou. En dat as ons goed nie verstaan nie en die Here gee nie ons antwoorde nie, dat ons verstaan daar's dinge wat ons nie op aarde gaan verstaan nie. Dat ons nie vir die Here sal kwaad word en dat ons nie afvallig van die Here sal. Amen. So aan al my medegereisigers, kom ons leer hierdie belangrike les in ons journey saam met die Here op pad na die ewigheid, na ons ewige huis. Mag die Here u ryklik seën. Kom ons sluit af, kom ons bid saam. Kom ons maak ons oop toe almal vir ons, kom ons sit net so en bid ons saam. Liewe Here, dankie dat u vir ons, Here, op hierdie reis. Here, ons is op hierdie reis saam met u. En dankie Here dat ons vanmôre kan weet dat U is saam met ons op hierdie reis. Dankie dat ons vanmôre kan weet, Here Jesus, dat ons is nie alleen nie, maar tog partykeer is daar 'n uniekheid aan ons reis. Ek bid vir elkeen vanmôre wat deur 'n challenging en deur 'n moeilike tyd gaan, Here, dat hulle sal weet hulle lewe en hulle loop en hulle wandel saam met U. Ons reis in tyd. Ons reis in 'n werklike wêreld waar U nommer 1 moet wees, Here, en wanneer komplikasies kom, dat ons sal oppas dat dit ons nie van U afvallig sal maak. Baie dankie, Here, ons bid dit in die naam van Jesus met danksegging en ons almal sê saam: Amen. God bless julle, 'n wonderlike Sondag en 'n wonderlike dag vir U en die Here seën vir U.